Die Ficksburg Times is die plaaslike gemeenskapskoerant wat die inwoners van Ficksburg en die omliggende omgewing op hoogte hou van belangrike gebeure en ander nuus. Die koerant verskyn weekliks op 'n Vrydag en bied bekostigbare advertensiegeleentheid vir plaaslike besighede. Chart van Eden het die koerant in 2007 begin en dit word tans deur die hele Van Eden familie bedryf. Chart brei uit oor die belangrike publikasie in Ficksburg se gemeenskapslewe. Nou, ons is die eerste koerant wat die dorp ooit gehad het wat in volkleur verskyn het. So ons het eintlik 'n hele nuwe era begin deur 'n volkleurkoerant in die Ficksburg en omgewing daar te stel. Ficksburg Times verskyn ook op die internet, asook op Facebook, en ons kry baie baie lesers wat vir ons e-posse stuur wat die koerant op die internet lees. En dit is natuurlik help ook dat daar baie meer lesers is, as ook vir ons adverteerders, waar hulle kry dan eintlik gratis advertensie op die internet as hulle in die publikasie adverteer.